Vandag se teks lees ek vir ons uit Psalm 55 vers 7. Ek het gedink, het ek maar vlerke gehad soos 'n duif. Ek sou wegvlieg en 'n tuiste vind. Maar is daar wanneer 'n mens net wil wegkom. Die druk raak te veel. Die spanning hou nie op nie en jy wens jy kon alles net vir so kort rukkie agterlaat. Miskien droom jy van 'n stil plek waar niemand jou kan bereik nie en waar die probleme nie saam met jou kom nie. Dit is 'n gevoel waarmee baie gelowiges hulle kan vereenselwig. Dawid ken daardie gevoel. Hy steek dit nie weg nie. Hy beskryf hoe sy hart benoud is, hoe vrees hom oorweldig en hoe hy wens hy het vlerke soos 'n duif om weg te vlieg na 'n veilige plek toe. Hierdie is seker een van die eerlikste oomblikke in die psalms. Dawid probeer nie voorgee dat hy sterk is nie. Hy erken openlik dat die las vir hom swaar geword het en dat hy net nie meer weet hoe om dit alleen te dra nie. Tog is dit opvallend dat Dawid, al verlang hy daarna om te vlug, nie van God af wegvlug nie. Hy vlug met sy nood na God toe. Hy begin sy gebed met die woorde: "O God, luister na my gebed." Voordat hy enige oplossing sien, weet hy waarheen hy met sy swaar kry moet gaan. Hy bring sy angs, sy verwarring en sy vrese na die een wat hom werklik kan help. Ons hoef nie altyd sterk te wees nie. Daar is tye wanneer ons moet gaan opraak en ons nie weet hoe ons verder moet gaan nie. Die Here verwag nie dat ons ons pyn moet wegsteek nie. Hy nooi ons om eerlik voor hom te wees. Dikwels begin sy vrede nie wanneer ons omstandighede verander nie, maar wanneer ons ophou om alles self te probeer dra en dit net in sy hande plaas. Juis wanneer ons erken dat ons hom nodig het, ontdek ons weer dat hy naby is en ons deur daai moeilike tye kan dra. Wanneer die lewe swaar raak, probeer jy daarvan wegvlug of bring jy jou bekommernisse eerste na die Here toe? Here, U ken die dae wanneer ons moedeloos en oorweldig voel. Help ons om nie van U af weg te hardloop nie, maar met alles wat ons beleef na U toe te kom. Gee ons rus, nuwe moed en sekerheid dat U by ons is. Amen.